Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Lekker dat jy saam is. Ons oorwinter so 'n bietjie in die Psalms en oeh, kan ek vir jou sê, hierdie bless my. Dis al wat ek kan sê. Dis net fantasties hier in hierdie boek Psalms. En nou easy verskil. Ek gee vir jou een of twee versies, maar as ek dit uitwerk, dan lees ek die versies voor dit en ek lees die versies na dit en ek wens ek kan alles met julle deel en die hele Psalm en alles en daar vat om lank oor hierdie goed te praat, maar ons het hierdie 3 minute of so. So gaan lees weier, lees meer, lees voor dit, na dit. Ons is Psalm 7. Hoor net hier, Psalm 7 vers 15 tot 17. Groot stories. Hy sê: "Kyk, wie bevrug raak met onreg en swanger is van gemeenheid, gee geboorte aan bedrog. Wie 'n put grawe en dit uithol, val in die vangkuil wat hy gemaak het. Sy gemeenheid kom op sy eie kop neer, op sy skedel kom sy geweld neer." Wat Dawid hier skryf, is hy het geleer in die lewe dat dit wat jy saai, sal jy maai. As jy pyn en verdriet en bedrog en onreg saai en swanger word, dan gee dit geboorte aan dood en al die goed. Jakobus in die Nuwe Testament sê dieselfde, dat die loon van die sonde stap hy pad, nee, eers 'n gedagte, dan dink jy dit en dan as die sonde bevrug is, dan lewer dit die dood. Dis wat Dawid ook hier skryf. Die beginsel is saai, maai. En kom ek gee vir jou 'n groot geheim. En ek leef hierdie geheim. Ek werk aan hom, ek werk preke uit oor hom. Ek weet nie of ek dit gaan preek nie, ek preek vir myself, maar hier is die beginsel. As jy energie kort, dan moet jy energie saai. Ek kan jou nie sê hoeveel oggende staan ek op, moeg, lam, dood. Ek kan nie, ek wil nie. Och, nog 'n dag, nog dit. Dan staan ek op en gaan ry ek fiets of ek staan op of ek gaan stap. Ek gaan saai energie. En weet jy, as ek dit klaar gedoen het, dan het ek energie vir die res van die dag. Dan dink ek, "Oh, vanoggend toe ek wakker word, het ek nie krag gehad om uit die bed uit op te staan nie. En nou, kyk wat het ek al alles gedoen vandag." Maar dit begin, ek saai energie en dit werk so met alles, mens. Kort jy geld? Saai geld. Kort jy liefde? Saai liefde. Kort jy vergifnis? Saai vergifnis. Jy hoor mooi, jy moet die eerste tree gee. Kort jy krag van die Here af? Gee vir hom krag. Wat is krag gee? Gaan sit en lees. Die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Wat's wag? Jy moet krag saai. Jy moet jou Bybel oopmaak, jy moet gaan bid, jy moet krag saai. Mens, die saai maai beginsel is 'n absolute waarheid in die Bybel. So my vraag is, wat kort jy? Gee dit. En hier is die geheim. Jy gee bietjie. Ek gaan ry 45 minute fiets, dan het ek 8 ure se energie in die dag. Hæ? Maak dit sommetjie vir jou sin? Nee. Ek gee 'n halfuur se oefening, maar ek kry 4, 5 ure se energie. Jy gee 'n bietjie geld en jy kry maande se geld. Jy gee bietjie liefde en jy kry sakke vol liefde terug. Jy gee bietjie, maak dit sin, jy gee bietjie vrede en jy kry soveel vrede terug. Die saai maai beginsel. As jy onkruid saai, as jy nonsens saai, as jy 'n gat grou vir jou buurman, gaan jy self in hom val. Wat jy saai, gaan jy maai. Dis waar van die negatiewe volgens hierdie skrif, maar dis ook waar volgens die positiewe. En ek leef op dit. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U die verantwoordelikheid in ons hande geplaas het. Ons is nie victims hier op aarde wat sê, "O, ek het niks, o, ek kan nie, o, ek het nie krag nie, o, ek." Nee, U sê as jy nie het nie, saai dit wat jy het en ek sal dit vermeerder. Dankie, Here. En dis nie geld tricks nie, dis nie geld maak sinnetjies nie. Here, dis lewensbeginsels. As ek liefde kort in die huis, kom vriendelik die huis binne en saai liefde en almal sal jou vriendelik teruggroet. En as jy vrede kort, saai vrede, en as jy vergifnis kort, saai vergifnis. En Here, as jy energie en krag kort, saai dit 'n bietjie in die oggend en jy kry baie terug. Dankie daarvoor, Here. En dis wat ons wil doen. Dis hoe ons wil leef. Dankie vir die waarheid in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.